groet jou weer by Vroue van Uitnemendheid. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons kyk die afgelope 2 weke saam met Mariette en sy het haar storie vir ons kom vertel wat sy deurgegaan het, die pad wat sy gestap het, maar vanmôre is die antwoord hier. En sy naam is Jesus. Daar kom 'n dag in haar lewe wat sy haar teleurstelling, haar pyn, haar vernederings vir hom gegee het en hy verander haar en hy maak haar die vrou wat Vader oor haar gedroom het. En ek wil vanmôre vir jou sê, jou genesing is 'n keuse ver. Al wat jy moet sê is, Here, hier is ek. Ek kan nie meer so aangaan nie. Ek wil nie meer so aangaan nie. Ek gee vanmôre oor. En weet julle wat sê Johannes 8 vers 36? Dan as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees en jy sal gaan van heerlikheid tot heerlikheid, 'n pad van oorwinning loop. Ek glo daar's nie een wat na ons programme kyk wat nie 'n storie het nie. Maar weet julle wat vir my die awesomeste is met 'n storie? Jy kan kom en jy kan ander se hand vat en sê ek was daar. Kyk na my, wat het Vader in my lewe gedoen en dit wat hy vir my gedoen het, wil hy ook vir jou doen vandag. Mariette, dankie dat jy weer by ons kuier. Dankie Elma. Here daarvoor. Kom ons gesels bietjie hierdie dag toe Jesus in jou lewe instap. Dit is eintlik wonderlik is wanneer jy aan die grashalmpie gryp wat Vader vir jou gee, dan is dit maar net die begin. Ja. Dit is net die begin. En as ek nie daai dag gegryp het aan daai grashalmpie nie, dan het ek 'n heel ander storie gehad. Ja. En ekskuus tog, dan was jy dalk vernietig vandag. Dan was ek dalk vernietig, ja. Wow. En deel van dit is in my onderbewussyn was dit gehoorsaamheid aan die Here. Ja. Gehoorsaamheid speel 'n groot rol in die doel wat die Here vir jou wil hê. En daai dag toe verander my lewe so bietjie. En jy gaan nie, mense moet ook net besef, jy gaan nie vanaand slaap en môre is jy heel nie. Ja. Jy staan nie môre heel op nie. Jy het 'n pad wat jy moet stap. Want jy moet weet, deur al hierdie storms, het ek wel vir Jesus geken. Ek het geweet wie die Here is. Ek is gedoop met die Heilige Gees. Ek was gedoop, ek het my laat doop. Maar, daar's een ding wat ek nie gedoen het nie, is ek het my nie gevul met woord nie. Wow, ja. Ek het my nie gevul met woord nie. En as ek vandag moet terugkyk, as ek my gevul het met woord, en as ek gevuld was met woord, dan het hierdie ding my nooit so ondergekry. Ja. En dit is een van die dinge wat ek werklik vir dag vir enige kyker daar buite kan sê. As jy jou nie vul met die woord nie, kan jy geen gesondmakingspad begin stap nie. Dis awesome. En ek het toe beginne om hierdie pad te stap van gesondmaking. En alhoewel ek nog nie die woord my gevul het met woord nie, het ek al hierdie leuns gehad wat ek geglo het. Ja. En wanneer iemand iets oor jou uitspreek en jy vat dit, het jy wettiglik reg gegee sodat jy daai woord wat oor jou gespreek is word en dit bly in jou lewe totdat jy vir Vader sê jy trek dit uit. Jy vernietig dit. En ek het onder die bloed van Jesus uitbeweeg. Ek het daai keuse gemaak. En jou ouers kan jou toemaak met die bloed van Jesus. En hierdie kry ek van Gerry, toe Gerry sy getuienis gegee het, het dit my getref, dat hy het gesê, hy het gekies om onder die bloed uit te beweeg, en dis toe wat dit gebeur het met hom. En dit is wat ek ook gedoen het. Ons kies om onder die bloed uit te beweeg. En dan gebeur hierdie goed met ons, want niks kan die bloed penetreer nie. Niks. Niks, maar niks nie. Maar as jy dit nie vat nie, en as jy daaronder uitbeweeg, dan is jy 'n open target. En dit het ek geleer. En ek het 'n wonderlike man ontmoet, wat my moes help om weer 'n bietjie vertroue te kan kry, en om weer 'n bietjie waarde te kry. Want jy moet al hierdie goed wat aan jou toegesnou is jou selfwaarde is weggevat van jou af. En jy's nog steeds skepties, kan jy werklik lief gehê word? Kan iemand jou regtig lief hê? Al het
gebeur hierdie goed nie meer met jou nie, want jy moet nou met die leuns deel. Want hierdie goed, die sade wat in jou hart geplant het, het wortels geword wat bome geword het. Dit is nie net 'n ou plantjie wat jy kan uittrek nie, dit het 'n boom geword. En die enigste manier hoe jy 'n boom verwyder is, jy moet hom eers afkap, en dan kan jy stukkie vir stukkie daai wortel gaan uithaal. Want jy moet die wortel doodkry, sodat die boom nie weer kan groei nie. En dit is die pad wat ek toe nou moes begin stap. En ek het nou gebed nodig. Ek het nou tyd met die woord nodig, want dis al hoe Vader jou kan gaan wys, wat moet jy begin uittrek, wat moet jy begin, waar moet jy begin gesond maak, want jy kan nie alles op een slag probeer vat nie. Al hierdie goed het nie op een slag gebeur nie. Dit was 'n stelselmatige proses wat jou hierdie, ek wil amper die woord pateet noem, want dit is wat jy was. Want jy het net daar gelê, almal kon oor jou loop en almal kon oor jou trap en jy het goed gedoen om mense se aanvaarding te kry as gevolg van die leuns wat jy waar gemaak het in jou lewe. So dan begin jy dinge doen en so het my pad eintlik beginne. Die een dag was daar 'n uitnodiging in die kerk en jy sal dit ook optel met mense. Hulle gaan gereeld uit vir gebed. Hulle soek heeltyd gebed. Hulle wil heeltyd hê mense moet vir hulle bid, maar hulle weet nie waarvoor hulle gebid moet word nie. En 90% van die keer is dit 'n innerlike genesing wat moet plaasvind. En die tannie vra vir my, "Hoekom is jy hier?" Ek sê, "Tannie, ek weet nie, maar ek voel net ek moet kom vir gebed." En sy sê vir my, "Jy het nie gebed nodig nie. Jy het nodig om innerlik te genees." Wow, awesome. En ek het gesê, "Jo, okay, hoe doen ek dit?" En toe begin hierdie pad met 'n innerlike genesing. En dis waar ek moet begin om gesond te word. Ekskuus tog, en baie kere stuur die Here ook 'n beraader oor jou pad of iemand, want op jou pad het die Here baie mense gestuur wat mens eintlik perspektief gee. Is dit nie so nie? Hoe het jy dit ervaar? Kom ons praat 'n bietjie oor hierdie genesingspad. Ek het nooit 'n sielkundige gesien nie. Ek het nooit 'n beraader gaan sien nie. Ek is absoluut, het ek gesond geword deur Heilige Gees en mense wat Vader in my pad gestuur het om my te help, om hierdie wortels uit te trek. En ek het nie in 'n beradingskamer gaan sit, soos ek het sessies gehad wat ek hierdie goed oor en oor gepraat het nie. Die Here het vir my pragtige mense my pad langs gestuur wat my finaal kon help om ontslae te raak van hierdie wortels. En bitterheid was die grootste wortel wat ek moes uittrek. En onvergewensgesindheid. Ons gaan nou daarby kom. Ek wil net gou hier by jou aansluit. Jy's vir my so awesome toe jy sê in die woord, die woord sê Johannes 8 vers 36, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. Die waarheid is Jesus Christus. Hy sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. En hoe meer jy hom ken, hoe meer word die leuen vervang. Hoe meer woord jy in jou kry, hoe meer kan die leuen gaan en meer kan jy sien wie jy in Christus is. Ek weet nie of julle sal onthou toe Prof Gerry Westry was, toe hy oor Virtuous Women gepraat het nie. Wow, dis net awesome, awesome wat Vader 'n vrou geskep het om te wees. En dis ek en jy wat dit moet gaan ontdek in die woord. Daai waarheid begin ken. En Mariette, jy het nou gepraat van bitterheid. Kom ons gesels bietjie oor die belangrikheid van vergifnis na jy so seer pad gestap het. Kyk, ek gaan hierdie skrif lees in die Passion Translation, want ek dink hy sê dit baie mooi. Is Markus 11 vers 25 en vers 26. Hy sê, "And whenever you stand praying, and if you find that you carry something in your heart against another person, release him and forgive him, but so that your Father in heaven will also release you and forgive you of your faults. But if you will not release forgiveness, don't expect your Father in heaven to release you from your mistakes." Misdeeds, ekskuus. En weet jy, ek vat dit, as jy nie kan vergewe nie, gaan jy nooit gesond word nie. Want vergifnis begin by daai erkenning
dat jy het iets verkeerd met jou. Want dit is so, want jy het al hierdie goed jou eie gemaak en as gevolg van dit het jy heel aan 'n pad begin loop. Jy het begin lieg, jy het begin bedrieg, jy het begin manipuleer en jy het toegelaat dat die verkeerd jou lewe oorheers. Jy het toegelaat dat hierdie ding jou beheer in plaas van dat jy dit beheer. Jy het daai keuse gemaak. So nou moet jy omdraai. En as jy nie kan gaan vergewe nie, hoe kan jy verwag dat Vader jou moet vergewe vir wat jy gedoen het? En jy moet dit kan doen want jy kan nie tot jou volkome genesing kom as jy nie dit besef nie. En as jy nie kan vergewe nie. Jy is nog siek. Jy is en dit bly siek. Ja. Ekskuus dat ek hier inkom aan die woord sê, as jy nie vergewe nie, sal Vader jou aan die pynigers oorgee. Dit is eintlik verskriklik hartseer, want vergifnis en onvergewensgesindheid en bitterheid maak tot naderhand ons fisiese liggame ook siek. En dit is wat met my gebeur het. Ek was siek. Ek het siek geword van vrees. Ek het regtig siek geword van vrees. En jy weet vrees is sonde, dis dieselfde, dis 'n counterfeit van geloof. Ek het vir jare het ek 'n kwaal gehad wat my toegelaat het om te sukkel om swanger te raak as gevolg van vrees. En dis regtig 'n ding wat posvat van jou. So jy moet hierdie goed beginne vergewe. Jy moet hierdie mense begin vergewe. Maar kom ons gaan gou 'n bietjie terug, want ek het al gesien, skies in my eie lewe, vergewe mens baie keer, maar jy kom nie vry nie. Dit klink nou belaglik. Maar jy het 4 stappe hier wat jy vandag met ons kykers wil deel. En ons as kinders wat in 'n Pinkster, ek het in 'n Pinksterhuis groot geword. Ons jump altyd na vergifnis toe want jy weet jy moet vergewe en jy weet ek wil altyd vrykom en ek wil tog nie dan moet iets tussen my en Vader wees nie. En dan bly daar iets in my hart. Vertel 'n bietjie daai 4 prosesse wat ons ontdek het. Dit is regtig so en jy raak nou aan iets wat die Here vir my gesê het. Jy kan met jou mond bely, maar jy kan dit in jou hart bære. Is die waarheid. Wow. Jy kan met jou mond bely en sê, maar ek vergewe jou. Ek aanvaar jou vir jy moet. Yes. Jy sê dit want jy wil die vrede bewaar. En jy dink jy daarmee gedeel. En hierdie pragtige godsvrou het eendag vir my gesê, jy kan dit 'n mooi rokkie ook aantrek en jy verbloem dit in jou binneste. En jy dink jy daarmee gedeel, maar jy het nie, want jy het dit nie uit jou hart uit gesê. Die oomblik wanneer jy dit uit jou hart sê, met jou mond bely, dan kan jy vry word. Dan kan jy vry word. Maar daai is face, trace, erase and replace. Wow, I love it. En weet jy, dit is soos, die face is kyk na die situasie of die omstandigheid in die oog. Jy moet dit, ek wil amper hierdie Engelse ding is, you have to tackle it head on. Jy kan nie, moet nie begin doekies omdraai en dit verbloem en 'n mooi woord of 'n fancy. Dis die regheid, dis die waarheid. Kyk dit in die oë en dan kan jy gaan trace. Dan gaan jy gaan soek die wortel van hierdie oorsaak. En dit is waar jy gaan agterkom, maar jy het hom 'n mooi rokkie aangetrek. Of jy het hom 'n sementlaag oorgegooi, dat die Heilige Gees moet kom en hy moet stikkend slaan, want jy gaan nie gesond word, sê dit nie uithaal nie. Maar ek wil net gou hier inkom, weet jy wat het ek gesien met myself ondervind, om te face is baie keer seer. Want jy wil nie met daai verskriklike seer emosie deel nie, want die oomblik wat jy face, dan moet jy met die emosies ook deel. En dit maak dit baie erg, want jy gesond maak is nie 'n maklike proses en dis hoekom ek sê jy gaan nie vanaand slaap en môre is jy heel nie. Jy staan nie môre heel op nie. Dit is 'n geveg wat jy moet veg totdat daai wortel finaal verwyder is. En jy moet dit vas. Jy moet dit, ek wil amper sê you have to embrace it om dit te kan verwyder. Om dit te kan erase moet jy dit embrace. En as jy nie dit kan doen nie, dan is ek jammer vir jou. Dan gaan die Here jou hou totdat jy dit kan doen. Want dis nie lekker nie. Dit maak seer, maar dit maak seer vir 'n oomblik. En dan dit maak net seer vir 'n oomblik. En dan kom die erase deel.
die vergifnisdeel, die wortel, jy moet hom sommer uitpluk. Jy moet nie vir hom net sê, okay, ek gaan nou so saggies trek nie, want jy moet sê, trek hom uit, ruk hom uit, en gooi hom weg. Want, ek sê altyd wortel, tak en vrug. Ja, daar is niks aan, en as jy wil seker maak, gaan haal die grond uit en sif dit. En dan dat jy net seker maak, dat daar's nie 'n saadjie wat agterbly nie. En dan kom die regte, lekkerde ene, die replace. Dit is die genade en die waarheid van die Here volgens Psalm 27 vers 10. Wat sê Psalm 27 Kom vers 10? Kom ons kyk gou hier in die vir ons, vir die kykers. Die Passion Translation weer, hy sê, My father and mother abandoned me. I'm like an orphan, but you took me in and made me yours. Dit is so awesome dat die Here vir jou kan sê, ek heg soveel waarde aan jou, dat ek vir jou 'n nuwe identiteit kan gee. Ek vat jou in. Ek vat jou in, nee. En ek het, gister sit ek so en ek dink, ek sê Here, en die Here wys vir my, hoe is hierdie wortel, hoe verwyder jy werklik hierdie wortel? Dink aan 'n doring wat jy intrap in jou voet. Jy kan vir miskien 'n paar dae met daai voet loop met die doring in jou voet. En dan ewe skielik begin jy voel, maar my voet is seer. Hy irriteer jou. En as jy jou voet opvat en jy kyk, en jy vat 'n naald en vergrootglas, want jy moet nou gaan soek waar is hierdie worteltjie, en jy haal hom uit. En al daai gif kom saam met dit uit. En jy plak hom toe, en na die gif in die worteltjie uit is, daai stukkie doringkie, kom die bloed. Kom die bloed uit, dan sit skoon. En dan kan jy hom toemaak, jy sit salfies op, om te verhoed dat daar nie infeksie inkom nie, en jy maak hom toe. Jy het ongemak vir 2 of 3 dagies, maar dan voel jy dit nie meer nie. Net soos die wortel, die Heilige Gees kom maak jou attent. Daar's ietsie seer, want partykeer kyk iemand vir jou, dan word jy seer, dan wonder jy, maar hoekom? Hulle sê niks nie, maar hulle het nou iets gedoen en jy voel nou seer gemaak daardeur. As gevolg van al hierdie goed, want dit is deel van jou gesondmaakproses. Die Here gee vir jou klein triggers om vir jou toe te laat, want dan moet jy gaan soek. Jy face dit, want jy het nou hierdie gevoel, nou moet jy gaan soek, waar is hierdie wortel? Hoekom is ek fyn gevoelig oor hierdie? En dan kom jy en jy haal dit uit, en die Heilige Gees help jou, en sy salf kom maak daai wond toe. Maar eers kom die bloed van Jesus, en hy was daai wond skoon. En jy seël dit met die Heilige Gees, en jy word gesond. Dan sal jy agterkom, maar sekere goed pla jou nie meer nie. Sekere goed verander jou nie meer nie. Jy het nie meer hartseer nie. Jy het nie meer jy het vrede, jy het regtig vrede, en so begin jy, maar die Heilige Gees gee jou stap vir stap. Hy gaan nie, ek het gedink, ek het die stelling gebruik, dat ek dink nie 'n superglue kan vasgeplak het, wat met my ou scattered lewe, in flenters en flarde nie, maar eers, jy kan dink aan die sterkste boksie, maar die bloed van Jesus is sterker. Hy hou alles vas, want wat die bloed vasgeheg het, kan niks en niemand skei nie. En hy maak heel. Hy maak die mooiste mosaïek uit die stikkendste glasstukkies. Ek sê vir julle, ons dien nou awesome God, en weer soos wat ek begin het, as hy jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Want vandag kan Mariette op haar pad terugkyk en sê, wow, hy het 'n awesome werk in my gedoen. Dit is. Hoe weet jy, wanneer is jy vry? Dit is die awesomeste van alles. Jy weet, jy het absolute vrede in jou hart. En jy kan praat. Die oomblik wat jy kan praat oor iets wat jou nie meer trane laat stort van seer nie, dan moet jy weet, jy het gewen deur middel van die Heilige Gees. En wanneer die vyand kom en hy probeer jou herinner, dan voel jy net, nee, jy daai vrede. Die Here het dit dan weggevat. En as die Here jou vergewe het, wie is die mens om aan jou te kom herinner? En dit gebeur. Dit gebeur. Ek het hierdie geval gehad, dat hierdie godsman het ek face to face, na baie jare. En ek het gevoel, ek gaan baie bang wees. En ek het hierdie
gevoel in my maag gekry en ek het net gesê, Here, U het my vrygemaak. Ek gaan nie hierdie leuen weer glo nie. En ek het voor hierdie man gestaan, dat ek het nie gevoel in my dat ek bang is, dat ek vrees het, of ek het eintlik gewonder, hoekom voel ek so? En toe kom die Vader en hy sê vir my, maar jy's vry. Ek het jou gesond gemaak. Jy's vry, daai wortel het ek totaal uitgetrek, want die bitterheid wat ek teenoor hom gehad het, daai verwyte, daai het so diep gaan bære, dit het my jare gevat om dit te kan doen. En ek het regtig vrede, jy het vrede, jy sien en alles anders. Ja. Jy ervaar dinge anders. Jy begin weer mense vertrou, is dit nie so nie? Jy begin leef. Ja, dis jy begin wakker word in dit wat die Here vir jou het. En jy sien met 'n ander oog. Jy kyk ook vir mense met 'n ander oog. Jy gaan vir mense glimlag sonder dat jy hoef te dink aan 'n ander gedagte. En wat so lekker is van die volmaakte genesing is, jy het nie regtig herinneringe nie. Ja, dit gaan ook weg. Dit word erase. Ja, soos daar's daai erase. Jy erase. En jy onthou wat Vader wil hê jy moet onthou, wanneer jy dit moet onthou, soos vandag, wat jy 'n ander persoon kan help. Want dit is eintlik baie awesome. Want jy kom ook agter, en waar jy begin besef dat jy's nou werklik gesond, is jy kan die nuus kyk. En jy kan, as hulle praat van hierdie verkrachting, of hierdie molestering, of hierdie wandaad, dan het jy nie seer nie. Die seer wat jy voel, is vir daai kind, en daai vrou, daai mens wat hierdie verwoestende pad moet stap, wat jy gestap het, maar jy self voel nie meer nie. Dit is, die Here het dit, want hy het dit waarlik weggevat, want hy sê in sy woord, hy verwyder dit so ver as die ooste is van die weste, en hy dink nooit meer daaraan nie. En dit is vir my so interessant, want ek trek die een oggend, toe ons begin het met hierdie gesels, het ek vir die Here gevra, gee vir my vandag net 'n woord. En ek trek 'n manna-kaartjie wat Hebreërs 10 vers 17 wat sê, en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Nooit. So, as die Seun jou vry maak, is jy waarlik vry. En Mariette, dis vandag 'n getuie daarvan, ag, my beker loop oor. Hoe meer ek aan Jesus dink, hoe liewer raak 'n mens vir hom dag vir dag. En dit wat hy vir haar gedoen het, wil hy vir jou ook doen. Vrou, staan op, deel met die wortel, face dit, trace dit, erase dit and replace dit. En word die vrou wat Vader oor jou droom. Mariette, wil jy vir ons afsluit asseblief? Mag jou lewe se spore vertoef in die allerheiligste van God se liewe hart. Mag drome en wense so die oes van vars geplukte sterre helder en magies oorloop uit die skatkamer van jou gees. Mag passie drentel in die mystieke van jou godgemaakte wese, en mag die hartsbewegingslyn van God, die argitekslyne van jou lewe met onbevange passie en deernis volkome plet binne in die geheime skatkamer van sy volkome bestaan. Die mooiste blinkoogsplinter nuwe lewensjaar vir jou. Mag jy geseënd wees in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie Mariette. Was vir ons 'n voorreg dat jy saam met ons gekuier het, en ons stuur jou as 'n geseënde hier weg, en mag Vader hierdie getuienis van jou regtig kragtig gebruik. Ek wil jou ook groet, en staan op, en word dit wat Vader oor jou droom. Jy is waardig, ek sluit weer af met dieselfde woorde, om liefgehet te word. Groet jou tot volgende week. Totsiens.